Desterre.co.za en ons kuier saam met die ongelooflike liedjie skrywer, sanger en denimdraer. Oh, yeah. Joe Forster. Hoe gaan dit? Studio audience. Yay! So lekker om julle te sien. Hallo, dankie. Ons het vandag het ons studio audience begin inkry. Hulle toer oor ons saam met ons hulle travel oor ons. Welkom by KKNK. Dankie man, dis lekker om te wees. Dis die hoeveelste jaar is dit wat jy as Joe Forster solo hier is? As solo is ek is dit hierdie my derde keer. Hier is my tweede keer as is my derde keer as solo en my sesde keer as KKNK. As KKNK. Ja. Dis ongelooflik om te dink want soos wat ek gedink het aan wat ek gaan vra vir die interview en waar mense als met jou praat oor hoe vinnig, ek wil nie sê dinge vinnig gebeur het vir jou nie, maar hoe vinnig jy in die diepkant ingegooi is met alles van die boyband waarin jy is, hoe dit gebeur het en nou sê jy solo, jy het 'n ongelooflike album uit. Yes man, baie dankie. Is dit nie oorweldigend? Dit is ongelooflik oorweldigend. Ek probeer eintlik sê dit mens beplan dinge uit soos wat mens dink die lewe moet wees, maar skielik dan maak jy besluit wat skielik jou skyrocket in 'n ander direction in en en het is eigenlijk die avontuur van je leven. Mens wil nie alles weet wat gaan gebeuren. Je wil nie alles beplan. Mens wil soms een beetje dips vang, soms een beetje high sê. Ja. Weet, mens kort altijd die dynamics om eindelijk een goeie liedjeskrijver te kan wees. Want die album het net goeie tye en net slechte tye. Maar dit is precies wat ek natuurlijk jou aangekondig het. Jy is rare gemerkwaardige liedjeskrijver. Ja, en jy het al van die beste songs geskryf in ons land. Dis yes, bewys met die toekennings wat jy al gewen het. En is dit wat jy jouself wil, die stempel wat jy wil aftrek jouself as 'n liedjeskrywer? Dit is 'n interessante vraag hoor, want ek het 'n bietjie identity crisis wat dit betref, want ek weet nie of ek net 'n singer-songwriter wil wees, wil ek voltyds liedjies skryf as 'n loopbaan nie. Weet so, ek's 'n bietjie in die middel van dit op die stadium, ek is 2.5 met, wil ek my eie musiek skryf net vir myself, vir ander mense, waar wil ek myself vestig as 'n liedjeskrywer? Want ja, as ek sê, ek wil, liedjeskrywer is definitief 'n label wat ek graag op myself wil sit, maar sing is allemaal amazing, is lekker om te sing, is lekker om op te treden. Net jezelf uit te leggen, ja. En ek weet nie vir wie allemaal wat weet nie, maar jy het ook, jy het onlangs huis na toe getrek. Ja. En ek sal so gatvol om jou views te sien van hoe beautiful jou view is waarom jy wakker word en huis na so son en see als te sien. Ja. Het dit een groot verandering gemaakt in jou skryfstyl en in jou loopbaan? Willem, dit was eindelijk die cash op die koek. Ek kon nie eindelijk meer kreatief wees in Johannesburg nie. Weet, ek het gevoel, ek het claustrofobiek geraak, so dit was eindelijk die omkeer in my kreatieve leven. Ek sal nooit terugdraai, ek sal nie eers my album kon klaarskryf in Johannesburg. Okay. Ek weet so, en is eindelijk ook nog op daar blij, partyke denk ek, ja, is baie stil, ek mis die stad, maar dan besef ek hoe productief ek is as liedjeskrywer daar, en ek besef dit is eindelijk my hoofmanier van geld verdien. Ja. Ek weet so, ek het gevoel dit is goeie plek om myself te vestig. Maar ek keer baie daarbo. Ek sien jy daar maar so nou. Ja. As jy, sê gevindig vir my, wat doen jy by KKNK die jaar? Waar is jy oorals betrokke? Waar tree jy op? Ek is vir die eerste keer letterlijk net by een verhoog en is vanavond hier by die KKNK, by die Kijknet muziek verhoog. Okay. Ek het hierdie jaar besluit, ek ga nie te veel verhoog doen, ek wil het bykie meer of exclusief doen, bykie kyk vir mense kan trak nie in verhoog toe. Okay. En net maar ek het gedink, ek gaan net saap bietjie kom feesvier ook, weet, so na môre gaan ek definitief net so bietjie kom ontspan. Spreek uit natuurlik die lekkerste reis en hulle is ons vernoot by sterre.co.za. Ek weet nie of jy hou van kos maak nie? Ek doe nogal tussendeur al die musiek, love ek nog van kos. So as jy jou gunsteling gereg kan maak daar in huis na met jou terrible view, wat is die gereg wat jy sou maak waarby reis betrokke is? Weet wat, ek is nogal, ek is soet tante, weet so, ek dink een ryspoeding sal ek, as ek nou moes kies om rysgereg te maak, sal dit heel waarskynlik een rys. Dis die eerste ene, ons studio member spring op en af, jy handra gaan te kere, dis ons eerste poedinggereg, so, well done met oorspronklikheid en al sulke goed. Dis so lekker, ek weet jy is genomineer hier jaar vir Gumas ook en al sulke goed, so sterkte, dis my baie cool om te sien hoe jy net boon toe gaan en klim. Ja, maar is lekker om saam met pad. Thanks. Dames en heren, Joe Forster.